Nou ek het gister geëindig om te vra, asseblief, kyk wat praat jy met jouself oor jou gesondheid, oor verhoudings, oor die ekonomie, oor wat se enige aspek van jou lewe. Maar jy weet, die eerste ding wat mense sê, ja maar Henny, dis feite en realiteite. Wil jy hê ek moet dit nou ignoreer? Nee, jy kan nie. As dit iets is wat klaar in jou lewe is en wat gebeur het, het dit gebeur. Jy kan dit nie verander nie. Maar dis juist hoekom ek 2 weke terug aangehou het om vir jou te sê, geloof, die oplossing lê daarin om ten spyte van my fisiese omstandighede, moet ek weet, wat wil ek graag hê? Wat is die oplossing? Wat is die deurbraak waarna ek smag? En dan sê Hebreërs 11 vers 1, ek moet dit sien, ek moet dit praat asof dit reeds in die fisiese so is. Ten spyte van wat ek fisies nou ervaar, moet ek in my kop, in my denke, in my fisiese praat, moet ek met myself dit kan praat, want dan kan ek die regte frekwensie begin uitstuur sodat dit kan gebeur.